Goeiedag julle in en ommers. Ek staan hier en ek kyk na die pragtige oseaan, maar dis nie wat ek vir julle wil vertel nie. Ons het nou onlangs in Hopefield gekuier by Simply Bees Spa, waar ons met Noleen en Shadrey gepraat het. Interessant. Neem tyd en kyk. Goeiedag julle in en ommers. Ons kuier in Hopefield en ons is vandag by Simply Bees se spa of se salon. En ons kuier met twee van die dames wat hierso by die salon werk en wat vandag vir ons gaan vertel van Simply Bee produkte en wat die salon bied. Hallo Shadrey. Hallo Tannie. Gaan dit goed? Goed, dankie en self. Kan nie kla nie. Hallo Noleen. Hallo Anita. Gaan dit goed? Dit gaan baie goed, dankie. Ja, baie dankie dat julle vir ons toegelaat het vandag om bietjie by julle te kom kuier. En sodat ons kykers kan vertel van Simply Bee se salon. Ons almal weet van die produkte daar in die straat af, in die winkel, en ons weet van die velsorgprodukte wat gekoop kan word, maar minder mense weet dat ons 'n salon het hierso wat die beste diens met die beste produkte ook lewer vir ons kykers. Dit is reg, dis korrek. Wat doen julle by die salon? Shadrey. So ons doen 'n variety van treatments. Ons doen laser, massages, facials, nails, voete en dan ja, is basically it, ja. Dis nogal baie. Is baie, ja. En julle gebruik Simply Bee se produkte? Net Simply Bee se produkte. Dit is korrek, ja. Is daar van die behandelings wat meer gewild is van die ander behandelings? Waarvoor kom die dames die meeste hiernatoe? Definitief vir nails en dan sal ek ook sê vir die Black Diamond treatment. Daar is nogals baie, ja, daar is baie populair. So dit is die dis laser. So wat dit doen is, dis goed vir dis soos 4 chemical peels in een sonder die chemical gedeelte. Ja. En dan wat hy doen is, hy is goed vir pores, hy help met anti-aging of net as jy 'n pick-up soek, so dis basically vir almal. Dit is nie soos vir 'n spesifieke ding nie, dit is letterlik vir alles. En dan as jy ook net 'n glow soek, so ja. Ons soek dit almal. Ons soek dit almal. Noleen, ek het nou die dag, ek het vir jou vertel, by 'n apteek in Vredenburg gestop en 'n dame gesoek na propolis wat hulle gebruik. Wat is dit? Propolis is 'n byproduk wat ons wonderlike klein diertjies maak. Propolis, bye maak propolis. Dit is 'n stof gemaak of 'n baie byproduk wat gemaak is uit 'n mengsel van heuning, ensieme, blare, styfmeel en hulle maak dit in die natuur om die kolonie, die korf, die bijekorf nou, te insuleer en te beskerm teen bakterieë en fungi en om hygiënies te hou. Ja. Nou, propolis self met die antibakteriese eienskappe en soos 'n antifungal, dit is 'n natuurlike antibiotika en 'n antioksidant. En daar is navorsing gedoen wat dui dat propolis, wanneer dit gebruik word deur mens, kan dit help om die immuunstelsel te bevorder en ook in velsorg help dit om selhernuwening te bevorder en ook om pigmentasie te help en te verminder. Oh, dis fantasties. En dan het jy ook gesê, dis in die cuticle olie van ons naels. Ja, in ons, die cuticle olie wat ons gebruik in ons naelbehandelings by die spa, dit bevat propolis wel. Baie naelkliënte, ons het dames wat lewe met tips of met gel overlay oor hulle naels. En dit is baie belangrik, alhoewel ons so graag daarvan hou, moet ons nou en dan ons naels net 'n ruskansie gee tussen in behandelings. Dit word oor die algemeen aanbeveel dat sê na so 5 aan mekaar, na mekaar se naelbehandelings met gel overlay of met gel tips, dat mens so 'n maand ruskans gee tussenin. Wat ons dan doen, wat mens bevind dikwels, As jy te veel met gel overlays doen, dan kan jy met vogtigheid waarmee water waarmee ons werk, of as jy jou hand stamp of jou naels stamp of so aan, dat jou naels kan beskadig onder daai laagie en dit kan moontlik fungi veroorsaak. Maar cuticle olie met die propolis in versterk die natuurlike nael en as daar enige bakterieë is, sal die propolis dit dan beveg en elimineer. Shedrey, sê gou vir my. Het ons 'n hele reeks van skoonmaak, tone, moisturizer, al daai goed in hierdie produkte? Yes, alles dan nie. Vir verskillende veltipes? Dit is. Ons het vir droë en sensitiewe vel, kombinasievel en dan nog ook vir olierige vel. En ons het spesifieke gesigsbehandelings, ons facials wat ons nou het vir spesifieke veltipes ook. Soos byvoorbeeld ons 'n deep cleanse facial is vir mense met 'n olierige vel of 'n probleemvel. En ons het dan ook ons nourishing Simply Be Nourishing Facial wat dan nou meer is vir 'n sensitiewe tot droë vel of vir 'n meer senior vel, vir ons dames nou meer in hulle senior jare met 'n ja, met verouderde vel. Tienerprodukte, tieners. Definitief ook. Ons deep cleanse facial is ook soortgelyk aan ons teen facial. Dit het selfde tipe eienskappe en ons gebruik vir die olierige vel, nou in sulke geval en probleemvel, gebruik ons wat ons voorstel ons gel cleanser. Ons het ons gel cleanser in ons gewone reeks en ons het ons gel cleanser in ons tienerreeks ook. Oh, fantasties, dis wonderlik om te weet. En sê gou vir my, ontleed julle self 'n vel as 'n kliënt nie presies weet, want baie keer dan sê ons, o, ons het 'n olierige vel, maar eintlik het ons 'n kombinasievel en dan droog dit ons vel so uit, want ons gebruik die verkeerde produk. Ja, so dis waarvoor ons skin analysis is. Ons het actually dit op ons menu sodat die kliënt kan inkom en dan kyk ons na die vel, ons bied vir hulle produkte aan of ons sê help net om te sê wat se tipe vel hulle het as hulle nou nie weet nie. Want soms dan dink hulle hulle is olierig, maar actually is hulle droog. Ja. En sê vir my, vir ons manne? Vir die manne sal ek actually die deep cleanse aanbied. Want hulle het mos baie pores, veral op hulle neus en rondom hulle T-zone area. So ek sal sê die deep cleanse is amazing vir die manne. Ons baardolie is geformuleer om te help om die baard meer vochtiging in die baard te gee, soos 'n wat mens sal noem 'n conditioner. Dit help ook vir die vel onder die baard. Want baie mans, hulle groei hierdie fantastiese baarde, maar die vel onder die baard is geneig om verskriklik droog en geïrriteerd te raak, irritasie. Dis hoekom ek het al gehoor van baie manne daar buite wat nou baard wil groei, maar dan kom die baard tot 'n sekere lengte, maar dan irriteer dit hulle sodat hulle nie, hulle kan nou nie, want hulle is so geïrriteerd met die irritasie van die droë vel. Nou die baardolie help nie net om die baard te onderhou, makliker te maak om deur te borsel. Baard wat ook so geneig is om droog te raak, dit bevocht dit, so dis makliker om te beheer, dis makliker om te styl en dit help ook om vochtiging te bied vir die vel onder die baard. Sê vir my, die produkte van Simply Be, dit hou nie op net by velsorg nie. Daar is 'n magdom ander produkte ook. Bevochtiging soos room en selfs net heuning en Dit is waar. Shampoo, iets vir jou lippe, conditioner. shampoo, daar's iets van alles. Ons het inteendeel, ons het onlangs stel.